Nadine, die ander dag is ek in Uniondale en hulle is besig om 'n film te skiet. En hier is hierdie verskriklike vet vrou voor die kameras met sulke lang bruin hare, 'n brilletjie op die kop en as hierdie suikers aan, dit het verskriklik gelyk en heeltemal oorgewig. Ek dog hulle skiet Ugly Betty in Uniondale. Maar toe sal ek uitvind dis Karen Zoid. Uitsa, Karen Zoid is natuurlik Suid-Afrikaans gebore, sangeres en aktrise wat deesdae haar lyf aktrise hou, ook in 'n film Susanna van Biljon. En net so wat Charlize Theron in Hollywood 'n paar ekstra kilogram moes aansit vir haar film Monster, moes Karen Zoid dit ook doen hierso, maar gelukkig het sy dit nie regtig aangesit Die verskil is nie. dan, sy het 'n vetpak aangedra. Sy het 'n vetpak Charlize moes aangedra. regtig gewig Absoluut, optel. sy moes gewig optel, maar Karen Zoid het 6 kilogram afgeval met die maak van hierdie film. Dit is Uniondale se houte wat dit aan ons doen. Absoluut, absoluut. Gaan kyk bietjie na die nuwe film Susanna van Biljon, waar ons vir Karen Zoid so bietjie groter as gewoonlik sien.